Almal weet dat die jeug die toekoms van 'n land is. In Ulaanbaatar, Mongolië, soek baie jong mense opleidingsskole om hulle te help om werk te kry. Aangesien sulke opleidings skaars buite die stad is, trek baie van afgeleë gebiede na Ulaanbaatar vir hierdie geleenthede. Die Sewendag Adventiste Kerk deur die Samihoek Beroepsskool sien hierdie behoefte as 'n geleentheid ons gespesialiseerde opleiding aan te bied om die jeug te help om werk te kry en hulself finansiëel te onderhou. Die doel is om die evangelie met ons studente te deel. Ons organiseer Sabbataktiwiteite en na die Sabbat doen ons maatskaplike werk om ander te help. Deur hierdie aktiwiteite leer ons studente hoe om mense lief te hê en die liefde van God te ervaar. Die skool bied 'n verskeidenheid aktiwiteite op die Sabbat aan. Ons doen maatskaplike werk vir mense wat arm is of kos of ander hulp nodig het. Aanvanklik was studente baie geïnteresseerd in ons aktiwiteite, soos die Sabbatmiddagprogramme. Na 1 of 2 maande het ons begin om oor God te praat en die Bybel saam te bestudeer. Ek geniet die Sabbataktiwiteite die meeste omdat dit die halfdag byeenkoms is. By die skool kom baie klasmaats bymekaar om te ontspan, te gesels, te bespreek en maaltyd te deel. Daarmee neem ons deel aan prettige buitemuursaktiwiteite. Die lewendige en aangename atmosfeer maak hierdie skole werklik opwindend. Die Samihoek Beroepsskool is gestig om Mongolië se behoefte aan beroepsvaardigheidsontwikkeling in gebiede soos kookkuns, haarkappery, skoonheidsdienste en uitgewerswese aan te spreek. Tydens hulle opleiding verwerf die studente nie net waardevolle vaardigheid nie, maar lewer ook betekenisvolle bydraes tot die gemeenskap. Hulle versprei noodsaaklike items aan kinders in nood en bejaardes tydens nuwejaarsvieringe en gebied hulle vaardighede gratis aan die gemeenskap aan. Die mees onvergeetlike oomblik was om die reaksie van die bejaardes te aanskou. Terwyl ek kruideniersware en sorgsame gesinne aan behoeftiges uitgedeel het, ek een bejaarde man in trane uitgebars en gesê hoe wonderlik dit voel as iemand kom kuier. Daardie hartlike oomblik het 'n diepgaande en blywende indruk op my gemaak. Na voltooiing van hierdie kursus staar baie studente ongelukkig uitdagings in die gesig. Daar is min haarkapperwinkels, restaurante, fabrieke of maatskappye wat hulle versoek om nie op die Sabbat te werk nie sal akkommodeer. Hiervoor is u gebede dringend nodig. Bid asseblief vir ons sentrum en skool, dat baie studente na ons skool mag kom, van God mag leer en dat daar meer Adventiste, Christenonderwysers en werkers hier in Mongolië mag hê. Danksy u vrygewige 13de Sabbatskooloffergawe in 2021 floreer die sending om jong mense aan Jesus in Mongolië bekend te stel. Vandag nog en bring hoop en geloof aan baie mense.